IntegriSure. IntegriSure is een gemagtigde financiële dienstenverskaffer. Wat is onderversekering en hoe kan dit vir my word? Van die vraag wat ons maar gereeld vra. En natuurlijk is IntegriSure vandaag weer vanochtend bij ons om met ons waardevolle advies te deel. Bij my in die atelier Lizette Erasmus, versekeringskundige van IntegriSure. Baie welkom, Lizette. Dankie, lekker om hier saam te kyk. Altijd lekker. Nou, Lizette, jy het laas week genoem dat IntegriSure nie een geleentheid laat voorbijgaan om so 'n bietjie advies te gee nie. So, wat is die stikkie nummer 1 advies wat jy vandaag aan ons kijkers wil? Jy het sommer klaar daar aangeraak, Henry, en ja, die een stukje advies wat ek vanoggend vir kykers wil gee is, maak seker dat jy nie onderverseker is nie. Ek is seker die vraag kom op, maar hoe voorkom ek dan nou onderversekering? En ons het eintlik al baie daaroor gesels oor die jare, en het gaan maar daaroor dat jy jou sake reg bestuur. Maar op een meer praktische vlak, hoe doen ek dit? Nou, ons beveel aan dat die kykers ten minste een keer een jaar een volledige inventaris saamstel van al hulle huishoudelike inhoud. Dis baie belangrik om daardie inligting dan met jou versekeringsverskaffer te deel, sodat hulle jou portefeulje natuurlik kan aanpas. Tweedens is het baie belangrik om in gedagte te hou dat gedurende daardie jaar jy natuurlik ander duursame aankope ook doen, byvoorbeeld die vervanging van 'n sitkamerstel of die aankoop van 'n nuwe TV-stel, en dan moet jy natuurlik ook jou versekeringsverskaffer daarvan verwittig. Maar sê jy nie sê, Lizette, die rede hoekom mense dalk onderverseker is, is dalk juist omdat hulle probeer bietjie bespaar op daai premies nie? Jy slaan die spyker nou daarsoos op sy kop, maar weet jy wat, dit is die verkeerste redenasie wat 'n mens kan volg. As jy dan nou in gedagte neem, die ou bietjie geld wat jy dan nou bespaar, is eintlik net 'n fraksie van die onkostes wat jy dan sal moet aangaan as jy ten tye van 'n eis onderverseker is. Ek wil graag 'n voorbeeld gebruik. Kom ons sê jy het ervare inbraakverlies en dit beloop R100.000. Ten tye van die hantering van die eis word bepaal dat jy met 20% onderverseker is. Wat dit dan nou beteken is dat jy self R20.000 uit jou sak uit sal moet opdok om al daardie gesteelde items te kan vervang. En dit kon natuurlik alles vir my gewees het deur net 'n paar ekstra rand te betaal in die maand. So daai is nogals redelik belangrik, maar kom ek speel verder so 'n bietjie duiwels advokaat. So gestel nou byvoorbeeld my huishoudelike items is vir 1 miljoen rand verseker, nê? Maar dit word nie noodwendig ten volle uitbetaal nie, want nog steeds net daai R100.000. Hoe werk dit? Hoe kom dit? Wat die kykers in gedagte moet onthou is dat die versekeraar is op risiko vir 100% van jou huishoudelike inhoud. Met ander woorde, jou versekeringspolis is 'n belofte om 100% uit te betaal indien jy 'n regmatige eis het. Soos byvoorbeeld wanneer jou woning sou afbrand, gaan hulle jou 100% van daardie bedrag uitbetaal. Daarom met elke eis word elke item en hulle waarde dan nou in berekening gedoen wanneer die eiseskikking bepaal word. Ons weet IntegriSure het altyd spesifieke aanbiedinge vir ons kykers. So Lizette, wat is van daai aanbiedinge vandag vir ons kykers? Baie baie spesiaal vir die groot ontbyt kykers. Indien hulle motor en huisversekering oorskakel na IntegriSure, bly hulle premies vas vir die eerste jaar al sou hulle 'n eis indien. En dan vir die kykers 50 jaar en ouer, die opsie om jou bybetalings self te struktureer met die opsie van geen bybetaling op jou motor, huisinhoud of huiseise. En dit is so maklik. Al wat die kykers vanoggend hoef te doen om 'n gratis kwotasie te ontvang, is om hulle naam en 'n geleentheid vir ons om hulle te kontak, te SMS na 41288, of ons konsultante is al reeds op kantoor. Skakel hulle sommer nou dadelik 0860 055 055. Lizette, baie dankie. Altyd lekker om met jou te gesels, en dankie vir wat IntegriSure vir ons kykers bied. Plezier. So gesels Lizette Erasmus, so daar het jy dit heel eenvoudig bekostigbare premies, waarvoor wag jy? SMS sommer nou dadelik jou naam vanoggend na 41288. Dis jou naam na 41288, SMS kos 50 cent. IntegriSure. IntegriSure is 'n gemagtigde finansiële diensteverskaffer.